Mobilari Ek begin môre by 'n nuwe skool. Wat? Populariteit gaan oor 'n 12-jarige dogter wat 'n groot onreg aangedoen is. En toe Poppy As gevolg van die onreg het haar ouers dit goed gedink om haar eerder in die naburige skool te Ek sit. wonder hoekom sy weg by Kromhout. Nee, ek weet jy daar's 'n geheimpie. En ek gaan Poppy se uitvind. Min wetende dat sy nie so gereedelik aanvaar sal word in hierdie naburige skool nie. Hier's 'n sweetpak wat mamma dink jy sal nog lank kan dra, dink ek. Hallo, ek is tuis. Wat's fout? Ek weet nie of ons reg vind tot dit. Wag nou eers. Wat het gebeur? Uitgevind. Hoekom sy weg is by Kromhout. Gelukkig het haar ouma vir haar 'n storieboek gegee waarin sy haarself kon ontvlug. Want in die storieboek word sy Susan Dorfling tienerspeurder wat die een avontuur na die ander beleef. Haar hart klop in haar keel. Susan neem 'n oomblik om haar gedagtes te orden. Sy weet nou twee goed: dat rooi kinders se identiteite steel om op die internet hulle reputasies te vernietig. En tweedens wil hy groot mens met een of ander beheertoestel beheer. Dit maak Rooiben baie gevaarlik, want as hy groot mense kan beheer, kan hy enigiets doen. Enigiets. Dit is egter wanneer sy eendag in 'n klaspraatjie vertel van hoe mooi haar ma en pa se verhouding is, dat Liesel regop gesit Eintlik het. drie, maar ek wil vandag oor twee praat. My ma en pa. Want in hierdie tyd het ons geleer dat Liesel se ma en pa se huwelik op die rots Net is. so vir my, dit is al tot jou gaan luister net op 'n stadium vir my dat ek aan jou kan verduidelik. Van al die pauses sal ek die een nooit vergeet nie. Sy reik uit na Tanya in die hoop dat hulle dalk met haar pa sal praat. Hoi Liesel. Ek is jammer as ek pla. Ek wil jou net eintlik iets gevra het. Ja, Ek het baie van jou klasbroodjie gehou. dankie. Ek het nie geweet wat om te sê nie. Hier staan die meisie wat my lewe hel gemaak het. My Want ma by die een en pa ouer paar wil hulle die geheim van verhoudings uitvind en by die ander ouer paar wil hulle hierdie uitkry en in die proses leer ons as kykers My saam pa het gister uit ons huis uitgetrek. Is jou ma en pa geskei? Nee, nog nie. en dit is hoe hulle beste maats word. Ek het gehoop miskien weet jy wat om te doen. Want hierdie ding maak jou 'n held. Dis ek en jy Ek en jy wat elke dag wat elke dag ons deel wil kry. deel